Luister, gepraat van 'n jet toe, het julle al 'n ongelukkie gehad met julle karre? Jy weet, 'n klein duitjie, krappie, so ietsie. Ja. Ek het nie onlangs nie, touch wood, maar ja, dit het al met my gebeur. Ons het julle na die tyd, ons het nie nou genoeg tyd nie, na die tyd 'n storie vertel van Lotie wat 'n ongelukkie gehad het met my kar waarvan ek eers jare later uitgevind het wat die regte storie was. Maar hoor gou hierso. 'n Jong man van China het nou 'n ongelukkie gehad en hy het groot opslae gemaak toe hierdie hele betalje van hom op die internet getref het en die mense aan die praat gehad het nadat hy met sy elektriese fiets teen 'n tydelike verkeerslig gebots het. Hy het die verkeerslig met so 'n slag getref dat sy kop binne in die lug vasgesit het. Reddingspersone moes omtrent so wat 40 minute spandeer om die materiaal oop te sny, die metaal, en die man veilig te bevry. Hy is daarna hospitaal toe geneem en het volledig herstel, maar intussen het die voorval vir 'n stormloop van grappies op sosiale media gesorg, met talle gebruikers wat die jong man the Green Lantern noem. Nou vra ek vir jou, hoe gebeur dit? Hy het op sy elektriese fiets gery, né? Maar weet jy, ons moet nie lag nie, want daai elektriese fietsse is nogal regtig. Dit is nie, ek wil nie sê onveilig nie, maar dit is vinnig en mense besef nie dat dit net kan uithak op 'n plek en dan bevind jy jouself binne in 'n verkeerslig. Daai ouetjie was hy was net te vinnig om hom nie te ry dat hy stil staan nie. En hy was net te stadig dat hy hom nie heeltemal plat gery het nie. En hier soepie man, bidi. Ons het mos robotte vandag hier. I'm the robot man.